So ek nooi jou uit, kom en join ons nou by die diens wat reeds aan die gang is. En kom ons staan voor oomblik stil en luister na wat die Heilige Gees vir ons wil sê deur die woord van die Here. In enige familie, jy kan net een boetie of een sissie en julle krap mekaar. Ok, julle krap mekaar. Jy en jou vrou is 'n familie en julle krap mekaar. Nou is jy ons baie heilig, hoor. Ek sê in die week vir my vrou, sê ek, ek dra die broek in hierdie huis en ek sal hier onder hierdie bed uitkom wanneer ek wil. Hoe nie jy vir my sê? Dis sommer 'n grap, dis sommer 'n grap. Dit gebeur, ok, dit gebeur. Die vraag is binne in die kerk en waar ons nou is. Ek praat nie net van ons gemeente, ek praat van die kerk in die breë. Maak ons 'n geslag groot, waar ons nie vir mense geleer het hoe om aanstoot te hanteer nie. Can I get an amen? En ek wil begin deur vir jou te sê iets wat ek al voorheen gesê het, is offense is never given. It is always taken. En hierdie is 'n coaching job. Ek het met 'n paar ouens gedoen en gesê ek voel ek wil praat met die gemeente daaroor want ons wil vorentoe gaan. En nou is ons in 'n groot familie. Hier sit nou 150, 200 mense op 'n Sondag en hier gaan dalk iets op stage gebeur wat jou frustreer. En nou is jy kwaad vir die kerk. Dit kan wees dat jy met 'n ander boetie of 'n sissie, en dit gebeur ook in die gemeente, tel ouens krapmerke op met mekaar. Ouens, en dan waai hulle uit die gemeente uit, want hulle het aanstoot geneem. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, as jy as jy wil in alles volwasse wil word, gaan jy moet leer om dit te hanteer, want dit is 'n teken van geestelike volwassenheid. Is jy saam met my? En ek wil vanoggend net iets daaroor sê, die Bybel gaan so ver om te sê, jy moet mekaar vermaan. Nou die woordjie vermaan daar, jy hoef vir my die PowerPoint op te sit, ek wil net jy moet luister, die woordjie vermaan daar is die woordjie, dis 'n grand Griekse woord wat ek ingesit het, net dat ek kan slim klink, jy spreek om uit nouteteo, om te vermaan. Die Bybel sê vermaan mekaar, daar is 'n opdrag, vermaan mekaar. Met ander woorde, as ek sien in die hoogs onwaarskynlike geval dat George droog maak, as ek lief is vir hom, dat ek kan kom en sê, hey George, weet jy wat, hier is 'n paar goed wat jy moet regtrek in jou lewe. As ek lief is vir hom, sal ek het doen, maar ons doen dit nie, want mense vat aanstoot. Dan sê mense, wie is jy om my te judge? Is dit nie so nie? Ons judge mekaar. Maar judgment bring dood. Vermaning bring lewe. As jy deur Spreuke gaan lees, dan praat hy die hele tyd, my seun, hy sê, 'n wyse luister na raad. Ek kan vir jou 'n paar verse lees, hoor hier. Dan gaan jy verstaan waarheen ek op pad is. Spreuke 12, die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë, maar die wyse luister na raad. Spreuke 17, 'n berisping gaan by 'n verstandige dieper, as jy ou berispe, hoor nou, by 'n verstandige dieper in, as om 'n dwaas 100 maal te slaan. Spreuke 19, slaan jy die spotter, dan word die eenvoudige bedagsaam, maar bestraf jy die verstandige, dan sal hy kennis verkry. Ek lees dit vir jou, want ek wil hê jy moet hoor, daar is lewe in vermaning. Dit beteken, jy het die verantwoordelikheid, om as ek 'n verkeerde ding doen, my te vermaan. Ek praat met jou as jou boetie en jou sissie. Want ek het ook begin toe sê, ons vir jou gesond kry, want ouens beweeg dalk van hier af aan, en daarmee sê ek nie, jy moet nie kerk skuif nie, is wat ek sê nie, al wat ek sê is, wanneer jy skuif, skuif om die regte rede. Moenie skuif vanuit bitterheid nie. Skuif om met jy voel jou seisoen is klaar en daar is 'n nuwe seisoen of daar is geestelike groei of whatever. So ek praat nie teen dit nie. Al wat ek sê is, as jy van hier af skuif na 'n ander gemeente toe en jy het nie gedeel met wat jy gedeel het nie, gaan jy in daai gemeente dieselfde face as wat jy hier geface het. Want jy vat die seer net saam met jou. Okay? En dan sê ouens, ons het in die kerk seer gekry.
Nou, ek dispute dit nie, ek verstaan dat ouens seer kry in die kerk. Maar wat ek nie verstaan nie, is dat mense so makkelijk offense vat. So makkelijk offense vat. Jy het vir die pastoor een WhatsApp gestuur, toe kon hy jou nie antwoord nie, nou is jy kwaad, die pastoor het vir my WhatsApp. Dit is nie my gebede, ek vat het in die Hebreë, hoor. Ek vat het in die Hebreë. Maar ek weet hoe mense, ek praat van een ander pastoor, in een ander gemeente, ja. Klein goed, dan kom ek achter, hey, ons moet een paar goed regtrek hier as 'n familie. Die feit dat jy seer gekry het, ek wil dit validate, dit is dalk so. Wat ek ook nie verstaan nie, is dat ek sal met mense praat, dan sal hulle sê, ons het seer gekry in die kerk. Ok, dis fijn so. Dan praat jy oor 2 jaar weer met hulle, dan sê ek, waar is julle nou? Ons het seer gekry. Oor 5 jaar, ons het seer gekry. Een of ander tyd moet jy oor dit begin kom, en vanochtend wil ek iets sê oor dit, want ek wil jou bring tot op 'n plek van genesing en van vryheid, dat jy die goed nie saam dra nie. So ons praat nie oor vermaning, want ons sê ons judge mekaar, maar wanneer ek slim is, en iemand kom na my toe, en hulle sê vir my iets, as ek wys is, sal ek sê, weet jy wat, selfs al stem jy nie saam nie, weet jy wat, kom ek gaan bid daaroor, maar kom ek luister, want miskien sien hierdie ou iets wat ek nie sien nie. Dit is baie stil. Ok, so, ek hoef jou sê, dat wanneer iemand jou seer gemaakt het, of iemand het iets gesê wat hulle nie moet sê nie, of iets gedoen wat hulle nie moet doen nie, miskien het hulle vermaan, of het was nie in liefde nie, of miskien was iets nou nie lekker gewees in die diens nie, of tydens 'n ander bijeenkomst, of in 'n selgroep, het iemand iets oor jou gesê, wil ek vir jou sê, die beste ding wat jy kan doen, is net om dit te laat gaan. Wat ons gaan bring by vergifnis, wat ons gaan bring by die tafel. Paulus skryf in 1 Korintiërs 6, dan praat hy met die kerk, hy sê, oom Dries, jy kan my uithelp, hy sê, die ouens dagvaar mekaar, hulle sleep mekaar na prokureurs toe, die geringste, hy sê, julle ouens het issues met mekaar, hy sê, nou sleep julle nou na prokureur toe, die prokureurs maal al die pad bang toe, hy is baie happy, hy sê, is daar nie een geestelike onder julle, wat eers uitspraak kan gee oor wat is reg en oor wat bekeer, nou ek wil nie, nou ek, dis iets waar die kerk ook nie praat nie, maar ek wil nie stilstaan by dit nie, dan sê hy eintlik, wanneer julle dit doen, hy sê, wanneer jy dit doen, dan vernietig jy jou getuienis. Nou gaan 'n klomp mense wonder, ok, maar iemand het 'n klomp geld by my gesteel. Onthou die teks sê, die teks impliseer broeders wat met mekaar verskil. As 'n ou R300.000 by jou steel, is ek nie seker of dit 'n vrug is van 'n kind van God nie. Beteken, is nie seker of dit 'n broer van jou is nie. Hoor jy wat ek sê? Maar hy sê, wanneer ons in die kerk is, hy sê, soort hierdie ding uit. En dan sê hy, 'n ding wat ek dink moeilik is, dan sê hy, waarom laat julle nie eerder berowe nie? Waarom lei julle nie eerder onreg nie? Hy sê, hoekom? Hy sê, is dit so moeilik as Christus sy lewe kom aflê het, vir jou wat niks verdien het nie, hoekom laat jy dit nie net gaan nie? Why don't you just let it go? Ga uit van jou geskinder in die sel, just let it go. Just let it go. Hy sê, het jy onreg gelei? Ja. Het jy seer gekry? Ja. Het jy rede om kwaad te wees? Ja. Moet jy vergewe? Ja. So ek legitimise hoe jy voel en wat gebeur. Maar Paulus sê, hey, as Christus in jou is, hoekom is dit vir jou so groot issue? Just lei liever onreg. Lei liever onreg. As goed oor jou gesê is nie waar, lei liever onreg. Daar's iets van God wat na vore kom in vergifnis. En ek weet, Maarten het so paar weke terug oor vergifnis gedeel, maar ek het hierdie boodskap al 'n tydjie in my hart, so ek wil vir jou sê, vergewe jou boetie en vergewe jou sissie. En as ons praat oor vergifnis, wil ek vir die volgende sê, Matteus 5 vers 8 sê die volgende, salig is hulle wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Salig is hulle wat rein van hart is, want hulle sal God
sien. Die woordjie, die Griekse woord daar vir reins, die woordjie kataros. Die woordjie kataros. Nie belangrik om dit te onthou nie, jy moet net onthou dat dis waarvan die woordjie katheter afgelei is. Want een katheter draineer vloeistof. En vir jou om een rein hart te hê, wil ek hê jy moet hoor, is daar seker goed wat jy moet laat gaan. You've got to let it drain. Die lewe leer ons dat in alles wat ons doen is daar afval. Jy eet kos en jy moet toilet toe gaan. Want daar is afval. Wat jy moet draineer. Dit kan nie in jou bly nie, dit gaan jou vergiftig. Hoor die woord van die Here. Die teks sê, salig is hulle wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Jy kan van hier af, kan jy huis toe rein, jy kan een aardappel in jou kar se exhaust achter sit. En jou kar gaan, gaan het nie maak nie, hy gaan air and seas. Want in die productie van wat gebeur, is daar een uitlaatpyp, waar die rubbish moet uitgaan, sodat die kar kan rein bly. Maak vir jou sin wat ek sê. In enige functionering is daar afval wat plaasvind, maar die kerk het vergeet hoe om dit te hanteer. You've got to let it go. Jy moet rein wees. Hou jou hart rein. Sodat jy God kan sien. Salig is hulle wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Werk in hulle omstandigheid. Sal God sien in hulle siekte. Sal God sien in hulle voorsiening. Wat is jy rondom met onvergevensgesindheid? Wat ek vir jou sê, dit gaan jou fisies siek maak. Die dag toe iemand jou een onreg aangedoen het, is iets gebore in jou hart. En dit wat gebore is, connect jou nog steeds aan dit wat gebeur het. Dis soos een naalstring wat jy dra. En die feit dat jy nie besluit het om dit te hanteer of dit te vergewe nie, want ons argument is ons, hulle kan nie so makkelijk wegkom nie. Of hy het nog nie kom jammer sê nie. Maak dat die naalstring besig is om jou die hele tyd negativiteit en dood te voed. So die grootste blessing van vergifnis is wanneer jy sny, wanneer jy die naalstring sny en agterkom, you are setting somebody free and then to realize that that person is yourself. Die naalstring, hy maar jy moet een katheder hê, you've got to let it go. Salig is hulle wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Want wat ook al die persoon aan jou gedoen het, kan nie vergelyk met die sonde wat jy aan Jesus gedoen het nie. Jy kan nie iets gee wat jy nie ontvang het nie. As het veel moeilik is om te vergewe, dan wil ek jou die vraag vra, het jy al regtig God se vergifnis ontvang? Dan gaan jy wees die gelykenis in Matteus 18, waar Jesus die gelykenis vertel en sê die koninkryk van God is soos een man wat met sy diensknegte wou afreken. En hy kry die een en die een skuld om 10.000. Hoor nou. En die een wat, en hy sê, betaal my. En hy sê, excuse, ek het nie die geld nie. Ek sê, ek sal jou alles betaal. Dit was nogal een goeie diensknegt. Hy sê, ek skuld jou klomp geld, ek ontken het nie, ek gaan jou alles betaal. Geen my net tyd, ek vra net tyd. Moet nie my vrou en my kinders vat nie, ek vra nie tyd, ek gaan jou alles betaal, so hy wil alles betaal, en die Bybel sê, die koning kry om jammer, of die heer kry om jammer, en hy sê, ek spreek jou vry van alles. En toe is daar een mededienskneg, wat hom 100 penning skuld, en hy sê, gee my net kans, gee my net tyd, ek gaan jou alles betaal, ek het net tyd, en hy sê, nee, betaal my wat my nou toekom. Ek wil hier moet hoor die verhouding tussen 10.000 en 100. That whatever it is somebody did to you is not as bad as what it's what it took to nail Christ to the cross.
En die vijand rij daai ding, en jy kan nie verstaan waarom jy nie in oorwinning leef, en jy kan nie verstaan hoekom jy genees word nie, jy kan nie verstaan waarom klom goed in jou leven nie recht kom nie, hey, want kom ons trek hierdie ding recht, kom ons trek hierdie ding recht, vergewe mekaar soos Christus julle ook vergewe het, sê die Bybel. Vergewe mekaar soos Christus julle ook vergewe het. Ons gaan nou aan die tafel sit. Vergewe mekaar. Ek sê nie, as jy iemand vergewe het, maak jy ou jou best buddy nie. Ek sê nie, jy hoef saam met die ou te keier nie. Ek maak het nou praktisch, is jylle met my. Ek sê net, hê vrede in jou hart, that you've made that decision. En baie keer, Jesus sê ons, jy moet vergewe 7x70, onthou jylle dit elke dag. Het is baie vergifnis. En dan denk ons, iemand doen iets en ek vergewe hom. Dan doen hy weer en ek vergewe hom. Ek wil vir jou sê, moet nie stupid wees nie. As iemand jou self seer gemaakt het, moet jou nie weer self sit op 'n plek met die persoon, wat die ding kan herhaal nie. Ok, alright. Ok, maar moet nie rondloop met die ding in jou hart teen hom nie. Hanteer dit en gaan aan, that's what I'm saying. Baie keer dan denk ons, hy doen iets, ek vergewe, hy doen iets, ek vergewe. Maar wat is die 7x70 verwys na die selfde ding? Want jy is nie 'n laptop, wat jy 'n delete knopje druk en jy vergeet die ding nie. Jou emoties onthou. En ek is oortuig daarvan dat wat Jesus vir hulle gesê het, was die volgende. Hy sê, jy moet 'n besluit maak om te vergewe. Voel jy lus om te vergewe? Nee. Voel jy verontreg? Ja. Of jy voel nie, of voel jy lus om te vergewe? Jy doen nie, jy wil nie. Jy het gesê nee. Maar, jy weet te klom goed wat die woord van God jou leer oor vergifnis. Nou verstaan jy, jy moet, maar jy voel nie so nie. Nou vergewe, jy maak die besluit. Jy kom staan dalk hier voor. Jy sê, Here vergewe my, ek spreek toe so en so so. Here, ek bid vir Richard wat my so seer gemaak het. Here, ek vergewe hom. Dis net 'n voorbeeld. Ek vergewe hom, nou stap ek weg. Ek klim in my kar en ek word weer overwhelmed. Ek het my nou vry gespreek, enig iemand wat geworstel het met vergifnis, gaan dit vir jou kan sê, daai ding kom terug, ek kom keier weer vir jou, sommer vinnig, nou klim ek in die kar, en ek onthou dit weer, 7x70, dan gaan ek weer aan my kop, ek sê, Here, I let it go, en jy gaan op, verstaan jy, wat is die 7x70 is vir die selfde ding, totdat jy, en ek wil jou waarborg wanneer jy die besluit geneem het, totdat jy op 'n punt gaan kom wat jy agterkom wanneer jy dink oor daai ding, affekteer dit nie meer jou lewe nie. You are free. Want wanneer jy nie vergewe nie, het jy iemand 'n hou vas oor jou lewe gegee en baie keer weet hulle dit nie eers nie. Baie keer weet hulle dit nie. Jy gee hulle 'n sê in jou lewe. En ek weet nie van jou nie, but I don't do that. Okay, I've decided I'm going to be unoffendable. Want die kateter moet werk. Just let it go. Just let it go. En jy kan iets by Jesus leer van dit. Nou sit daai persoon dalk in die kerk. Ons praat nou oor praktiese goed. Nou het jy hulle vergewe, groet hulle nog steeds. Miskien voel het vir jou, jy moet verdra. Jy weet ons wat beteken die woord verdra. Jy verdra iemand. Ek kan die persoon nie verdra nie. Nee. As jy voel jy verdra, is jy eintlik op 'n goeie plek. Want die Bybel sê, die liefde hoop alles, glo alles. Verdra alles. Die Bybel sê op twee plekke, die opdrag verdra mekaar. Verdra mekaar. Kan ek jou voorbeeld van verdra gee? Seker die beste voorbeeld wat daar is. Werk saam met my. Ons gaan nou in die tafel sit. Maar ek moet hierdie vir die gemeente sê. Ek moet hierdie sê. Jesus kies vir hom 12 disippels. En ek het volgend gesê, hy is die Alfa en die Omega, hy staan buite tyd. Hy staan buite tyd. Hy kies vir hom 12 disippels en onder die 12 kies hy een Judas, wat weet, hy gaan hom verloon, of verraai. Dan stap hy vir 3 jaar, Judas is daar wanneer hy die blinde genees. Judas is daar wanneer hy vir die lamman sê, neem jou bed op en loop, maar Jesus stap saam met hom, en hy verdra hom, alhoewel hy weet, hy gaan my verraai.
Net dat dit net gauw insink vir oomblik, vir 3 jaar, wys sy liefde vir Judas, net soos vir die ander 11. Dis amazing. Hy verdra hom, hy wys 'n voorbeeld van liefde. So ek sê nie vir jou, moet verlief wees op die ou wat jou seer gemaak het nie. As jy voel jy verdra, dis Bybels, that's love. Om te sê, ek wil miskien nie wees waar jy is nie, maar ek is hier. Ek sal jou verdra, ek is nog nie op 'n pelle met jou nie, maar ek het jou vergewe. Ek verdra, it's fine. Is julle met my? Toe Jesus aan die kruis hang, baie keer sal mense sê, ek is nog nie reg om te vergewe nie. Ek wil vir jou sê, dis bog. Want vergifnis is 'n besluit wat jy neem, gebaseer op die woord van die Here. En die beste tyd om te vergewe, is so gou as moontlik. Die beste tyd om te vergewe, is wanneer jy nog in die pyn sit. Hulle kruisig Jesus. En hy sê, Vader, vergewe hulle. Want hulle weet nie wat om te doen nie. Hy spreek vergifnis uit sonder dat hulle hom vra. Hy spreek vergifnis uit terwyl die spykers besig is om deur sy hande te skeer. Terwyl hulle besig is om dit aan hom te doen, sê die meester, vergewe hulle, dat hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is bietjie ernstig hierdie, is bietjie ernstig. Reinig jou hart. Want onvergewensgesindheid is nie 'n vrug nie. Dit is 'n wortel. Hebreërs 12 vers 15. Dat daar nie 'n wortel van bitterheid in jou opskiet nie. En jy moet daai wortel hanteer. Jy kan die boom leegpluk van die vrug. Pluk al die vrug, Jesus, daar is niks meer bewyse van dit met my gebeur het nie, maar jy het nog nie die ding hier hanteer nie, want volgende seisoen, by die volgende gemeente, dan bot die vrug weer. En jy kan nie verstaan nie, en as a matter of fact, die boom het 'n paar ander bome bygekry. Want jy dra die goed saam met jou. Salig is hulle wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Trek hy wortel uit. Trek hom uit. Ek wil vir jou laaste gedeelte lees. Waar is my Bybel? Dan wil ek net vir ons 'n gebed doen. Handelinge 7. Handelinge 7 vers 55. Stefanus is die eerste martelaar. Maar is vir my so beautiful hoe mooi hy Jesus namaak. Hy word gestenig, hy is kind van God, mense doen goed aan hom. Die Bybel sê, maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel toe gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterhand van God. Ek sê vir die span maandagoggend, Jesus, hy sien Jesus staan aan die regterhand van God. Maar die Bybel sê, Jesus het gaan sit aan die regterhand van God die Vader. Maar toe Stefanus hom sien, toe sien hy hom staan, want toe Stefanus besluit om te vergewe, toe is daar iets wat in Jesus' hart self werk, dat hy sê, hey, let me stand and see what is happening, because forgiveness is God-like. Hy sê, ek sien Jesus staan. Hy het gaan sit, maar hy staan nou, vir wat hier besig is om te gebeur. En hy het gesê, kyk, ek sien die hemel geopend en die seun van die mens aan die regterhand van God staan. Maar hulle het met 'n groot stem geskreeu, en hulle ore toegestop en soos een man op hom aangestorm.
En hulle het om buitenkant die stad uitgewerp. Ek kan vir my gou 'n bietjie musiek aan sit. Hulle het om buitenkant die stad uitgewerp. Onthou jy Jesus is buitenkant die stad gekruisig? Hoor gou, hier is 'n les vir vergifnis. En hulle het om buitenkant die stad uitgewerp en hom gestenig. En die getuienis het hulle klere neergelê by die voete van 'n jongman met die naam van Saulus. En hulle het Stefanus gestenig terwyl hy die Here aanroep en sê, Here Jesus, ontvang my gees. Onthou jy toe Jesus aan die kruis is, toe sê hy, Vader in u hande. En Stefanus sê, Here Jesus, ontvang my gees. Terwyl hy nog asem het, hy is besig om hom te stenig, hy is besig om die pyn aan hom te doen. En hy het op sy knieën neergeval, en met 'n groot stem uitgeroep, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. Net soos Jesus, forgive them, for they know not what they do. En met die woorde het hy gesterf. Here, dankie dat ons kan vergewe. Deur vergifnis is 'n aksie van gee. Maar dis iets goddeliks. Ek kan dit nie anders sê nie, Here, om te doen wat Stefanus gedoen het. Om te doen soos wat Jesus gedoen het. Net te gesê het, Vader, vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. En ek dankie dat dit genesing voorbring. Ek dankie dat u elke persoon gestaan het, iets in die gees gebeur het, Here. Iets aangekondig is, Here, dat u eintlik staan en kyk en sê, dit wat jy doen, is soos wat ek gedoen het, en wanneer jy doen soos wat ek doen, dan kan my karakter en my natuur in 'n groter mate in jou lewe na vore kom, dat wanneer jou hart sal rein wees, sal jy my sien. En ek dank die Here vir vergifnis. Ek bid as jy daar staan, as jy iemand moet vergewe, noem het net saggies by die naam, niemand hoef te hoor nie, maar maak die saak uit vanoggend, and forgive and let go. Here, ek bid terwyl hulle dit nou doen, terwyl daar die naam of name in hulle hart is, Here. That they will just let go, that they will do as you did, and that you will bless them. Ek dankie dat daar genesing voorkom. Ek dankie dat in die gees, Here, dat ek die naalstring kan knip, Vader. Dat ek hom kan knip, kan toebind en kan sê, dis klaar. Dis klaar. Hierdie baba het nie meer hierdie kos nodig nie. Because he's gonna grow up to be mature in Christ. Here, ek weet, dis moeilik, baie keer. Ek weet, dis moeilik. Maar ek dank U, waar daar die eerste stap gegee sal word, Here, dat mense vrykom in hierdie oomblik. In Jesus se naam, I thank you for freedom, en ek dank U vir genesing, Here. Ek bid dat waar daar vrug was, as gevolg van onvergewensgesindheid, dat daardie vrug nou sal verdwyn in hulle liggame in Jesus se naam. Here, ek bid waar daar bindings was as gevolg van dit, Here, dit sal verdwyn in Jesus naam, and that there will be freedom and release and liberty in this place in this morning in Jesus name. Here, in die gees gebeur daar iets. En ek dankie Vader, ek dankie vir release, ek dankie vir healing, ek dankie vir trane wat vloe, Here, ek dankie. Dankie vir wat U doen. Dankie vir wat het ook al was, dat U do it vir oggend. Jo, dankie Here, dankie Here, dankie Here, U doen dit. They said I couldn't do it. Jy is mense wat gesê het, ek sal jou nie kan vergewe nie. Ek dankie in hierdie oomblik, Here, dat hulle belewe U krag in hulle lewe en dat hulle oortuig. Dankie Here, dat U dit doen. Dankie dat U dit doen, dankie dat U dit doen. He's giving you grace to do it. He's giving you grace. Die Here gaan jou nie vra om iets te doen en jou nie toerus om dit nie te doen nie. Verstaan jy? As hy iets van jou vra, gaan hy jou toerus en sê, you can do this. You can do this. En jy doen dit vanoggend. Dankie Here, ek eer U, ek prys U vir release. Ek dankie vir die gees wat werk, vir die gees wat val op mense. O, en ek dankie vir herstel. Ek kom bid, Here, vir herstel van verhoudinge. Herstel van verhoudinge tussen vrouens en kinders, Here, tussen kinders en kinders, tussen boeties en sissies. Here, ek kom bid vir ons gemeente. En ek bid dat ons gemeente sal wees wat verdra, 'n gemeente wat liefde, 'n gemeente wat vergewe, 'n gemeente wat sny en sê gaan and be blessed.
Al het jy dit gedoen, I bless you. Ek bid dat hierdie gemeente sal wees, wat hulle vijande sien, Here. Maar dat ons familie sal wees, dat ons in vrede sal saamwoon, en die eenheid sal bewaar. Want ek kan net dit sien. En jy wil die gemeente verder vat, but you want us to be one. You don't want it to be division. You want it to be one vision, not division. Just one vision. To walk together in unity. Terwille van dit wat u wil doen. Dankie Here. Nou vir toegebinde wonde. Dankie vir genesing en dankie vir herstel. Dankie dat u hulle eer vir hulle moed om op te staan. Al is hulle nie die skuldige nie, hier is mense wat staan, wat nie eers skuldig is nie. Wat er regtig nie verdien het nie. Maar toch vergewe as die onskuldige, soos wat u gedoen het aan die kruis. And I thank you for that healing, that breakthrough. And I thank you for that blessing that is about to come forth. The testimony that you will give them. Here, ek bid het in die naam. In die gemeente sê. Amen.